Want die Here is betroubaar. En hier's 'n woord vir iemand. Sê, ek ken nie jou situasie nie. Hierdie is verjaarsdagviering, ek verstaan. Maar hoor vandag dat die Here jou God, hy is God en hy's 'n betroubare God. Jy kan op hom vertrou. Jy kan op hom staat maak. Dit gaan jou ver vat. Deur storms het die Here vir ons almal gebring. Het hy nie? Die Here het in Johannes 8 vers 12 gesê: "Ek is die lig vir die wêreld. En wie my volg, sal nie in duisternis wandel nie, maar sal die lig hê wat lewe gee." Ek wil vir julle vra, hoekom is ons hier vandag? Want Jesus het gesê: "Ek is die lig vir die wêreld. En as jy my volg, dan sal jy nie in duisternis wandel nie, maar jy sal die lig hê wat lewe gee." En oor 20 jaar van hierdie gemeente se lewe het mense hom gevolg.